Skole Kook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Freedom en ICA. Skole Kook 2018 is hier. Ons is op soek na skole om op nationale TV te kom spog met hulle vernuftigheid in die kombuis. Is gasvryheids- en verbruikersstudie 'n vak by jou skool? Het jy 'n passie vir kos maak? En is jy bereid om met die hele Suid-Afrika jou toorkuns agter die kospotte te deel? Dan is Skole Kook 2018 die kompetisie vir jou. Is julle reg? Ja! Kom ons kook. Die kompetisie leer vir mens baie en dit maak vir mens baie deure oop. Dit vat baie harde werk en deursettingsvermoë, maar ons doen dit met baie liefde en baie passie. Daar's net 5 minute oor. Ons gaan dit maak. Ek sal dit maak. Ons sal sorg dat ons dit maak. Dis stresvol, maar dis opwindend ook op dieselfde tyd. Ja. Julle is die wenners van Skole Kook 2000. Gee julle erkenning vir leerders wat so 'n kompetisie wen? Ja, hierdie was 'n besonderse mylpaal en ons het vir hulle vol ereklere gegee. Amber, hoe voel het om die eerste wenner te wees? Dit voel baie onrealisties en ek denk dit moet nog insink. Het jy dit verwag, enigszins? Glad nie, die Vrystaat was regtig so goeie span ook gewees en ek het nie gedink ons gaan wen nie, soos hulle was so groot competitie, maar dit was baie lekker. Wys net hoe goed julle was, né? Nee? En dan die groot prys. Studiebeurs met 'n totale waarde van R40.000 van die Instituut van Culinary Arts Chef School in Stellenbosch. Wat sal jou boodskap wees aan 'n ander onderwyser wat wil inskryf vir Skole Kook? Wel, ek sal sê definitief gaan daarvoor. Ek dink die kinders kan ons baie meer verras as wat ons dink. Hulle is baie meer kreatief. En ek sal sê ja, go for it. Sal jy ander leerders aanmoedig om deel te neem aan Skole Kook? Definitief, ons het so baie deur hierdie proses geleer en om saam te werk, om met kameras ook te werk en gemaklik te raak voor 'n kamera en definitief ek sal aanmoedig dat baie leerders ook deel hiervan raak en ook sal experience wat ons nou experience. En wat was jou hoogtepunt van Skole Kook? Definitief die finaal, dit was baie stresvol geweest, maar ek het ook baie nuwe dinge geleer en dit was vir my so lekker. Ek sal definitief ook soos ander leerders en skole aanbeveel om dit te doen. Om deel te neem aan hierdie ongelooflike kookreis, besoek gerus ons Facebookblad en stuur dan 'n e-pos aan hetta@m4events.co.za. Vanjaar besoek ons die Wes-Kaap, Vrystaat, Gauteng, Mpumalanga en die Noord-Kaap. Waarvoor wag jy? Skryf nou in. Skole Kook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Freedom en ICA.